Beskou die ewewig voorgestel deur die gebalanseerde vergelyking. Watter faktor sal die kleur van die mengsel van geel na oranje verander? Die korrekte antwoord is B. Vir die reaksiemengsel om te verander van geel na oranje, wil ons hê dat die ewewig na regs skuif, die voorwaartse reaksie moet bevoordeel word. Kom ons kyk na ons opsies. A, voeg natriumhidroksied by. Nou dit gaan nie werk nie, want natriumhidroksied, sterk basis, dissosieer volledig en dan sit ons met natriumkatione, maar ook met hidroksiedanione wat gaan reageer met die waterstofione om water te vorm. Daar's met ander woorde 'n afname in die waterstofionkonsentrasie en dit beteken dat die terugwaartse reaksie bevoordeel word en dit is nie wat ons wil sien nie. Die byvoeging van gekonsentreerde soutsuur. Soutsuur is 'n sterk suur, dit ioniseer volledig en ons het 'n hoë konsentrasie waterstofione. Met ander woorde, 'n toename in die waterstofionkonsentrasie, die ewewig skuif na regs, die mengsel verander van geel na oranje. B is dus korrek. Dan die verhoging in die druk of die verlaging in die druk gaan in hierdie situasie nie 'n verskil maak nie, want ons sit met oplossings, ons sit met water as vloeistof, dit gaan geen effek hê op ons ewewigsposisie nie, so C en D is verkeerd.